Welkom graad 7's. Sit terug en maak reg vir 'n ongelooflike ontdekkingsreis. Vandag gaan ons op 'n fascinerende safari, maar dis nie 'n gewone wildtuin safari waar ons na leeu's en olifante gaan soek nie. Nee, vandag verken ons die wilde oerwoud van die menslike ekonomie. Stel jouself net vir 'n oomblik voor in 'n tyd lank voordat daar supermarkte, bankkaarte of selfs munte in jou sak was. Hoe het ons voorouers dit hoegenaamd oorleef? Hoe het ons ontwikkel van daardie rou oorlewing tot die tegnologiese bankwese wat ons vandag ken? In hierdie verduidelikende sessie gaan ons al die kardinale eksamenvrae stapsgewys saam deurtrap. Kom ons kyk dadelik in en kyk waar dit alles begin het. OK, kom ons skop af met afdeling 1, die oorsprong van geld. Hier gaan ons spesifiek na vrae 1, 2 en 3 kyk. So, vraag 1. Hoe op aarde het ons voorouers handel gedryf toe daar nog absoluut geen munte of banknote was nie? Wel, die antwoord is eintlik briljant in sy eenvoudigheid. Mense het items gebruik wat op sigself natuurlike waarde gehad het. Ons praat van dinge soos pragtige skarskulpe, warm dierepelse of selfs sout. Nou, dit bring ons by vraag 2. Watter diere is as 'n vorm van geld gebruik en waarvoor sien ons dit vandag nog? Vee, natuurlik. Diere soos beeste en skape. En dis regtig fascinerend, want veral hier in ons eie Afrika word vee vandag steeds beskou as 'n magtige teken van rykdom. Maar kyk net hoe ver het ons as mensdom gevorder. Vraag 3 vra hoeveel geldenhede daar vandag wêreldwyd in omloop is en watter een die heel sterkste is. Daar steeds so 180 verskillende geldenhede reg oor die wêreld. En as jy gedink het die Amerikaanse dollar of die Britse pond is die baas, dink weer. Dis in werklikheid die Kuwaiti dinar wat tans as die onbetwiste koning van geld staan. Maar wag, hoe het ons samelewings ontwikkel om by hierdie punt te kom? Wel, dit het rolveg in 3 groot stappe gebeur. Vir vraag 4 moet ons weet wat dit beteken as ons sê 'n tradisionele samelewing was selfonderhoudend. Dit beteken doeteenvoudig dat daardie mense alles self gemaak of gekweek het. Geen winkels, geen apteke nie. As jy brood wou eet, moes jy self die koring gaan plant. Dan kyk vraag 5 na hulle lewenstyl. Hoe was hulle lewensstandaard en hoe het hulle van punt A na punt B gekom? Die harde realiteit was dat die lewensstandaard regtig baie laag was. Mense moes letterlik oralste voetstap of hulle moes trekdiere soos osse en donkies gebruik om swaar goed te karwei. Dit was 'n absolute oorlewingsstryd. En toe uiteindelik gebeur daar iets revolusionêr vir vraag 6. Wat was die volgende groot stap? Mense het skielik besef, wag 'n bietjie, ek het te veel koring en buurman het te veel melk. Hulle het begin om oortollige produkte, dit wat hulle te veel van gehad het, met mekaar te deel en te ruil. En net daar as gevolg van daardie surplus is die heel eerste vorm van menslike handel gebore. Dit bring ons by afdeling 2, ruilhandel en sy probleme, wat fokus op vrae 7 en 8. Kom ons kry eers ons definisies mooi agter mekaar vir vraag 7. Wat deksels is ruilhandel nou eintlik? Dis doodmaklik. Dit is die verhandeling van goedere of dienste sonder om enigsins 'n enkele sent te gebruik. Stel jou voor, jy stap gou na jou buurvrou toe en jy ruil 'n lewendige hoender vir 'n massiewe sak mielies. Klink na 'n taamlik goeie reëling, of hoe? Wel, in die praktyk was dit alles behalwe maklik. Daar was om die waarheid te sê 4 massiewe struikelblokke met hierdie stelsel. Vraag 8 vra van ons om die 4 groot probleme van ruilhandel te noem. Eerstens het jy waardebepaling. Ek bedoel, hoe besluit jy presies hoeveel hoenders is gelyk aan een groot gesonde koei? Dit moes eindelose argumente veroorsaak het. Tweedens is daar die probleem van die dubbele toeval. Om so 'n transaksie te maak, moes jy iemand vind wat presies wou hê wat jy aanbied en terselfdertyd iets gehad het wat jy soek. Dit is letterlik soos om 'n speld in 'n waymeet te probeer soek. Derdens, geen waarborge nie. Alles was absolute voetstoots. As daardie hoender wat jy gister gekry het, vandag siek word, is daar geen kliëntediensbestuurder na wie jy toe kan gaan om te kla nie. En dan laastens, die goed is eenvoudig nie deelbaar nie. As jy net 'n handvol koring soek vir aandete, kan jy tog sekerlik nie 'n lewende koei in die helfte sny as betaling nie. Hierdie stelsel moes dus dringend plek maak vir iets beters. En dit lei ons pragtig na afdeling 3, die evolusie van geld, wat die groot klomp vrae van 9 tot 16 dek. So, die mense soek 'n oplossing, en dit is waar vraag 9 inkom. Van watter metale is die eerste munte gemaak en wat het hulle so spesiaal gemaak? Die slimkoppe van daardie tyd het gesien dat gesmelte koper, silwer en goud perfek was hiervoor. Maar die werklike touerkrag agter munte was nie net die mooi metaal nie, dit was die feit dat hierdie munte 'n vasgestelde gewig en waarde gehad het. En boem, skielik is daar die kopkrap oor waardebepaling opgelos. Almal in die mark het dadelik geweet presies wat een goue muntstuk werd was.
Goed, maar hoe het hierdie finansiële avontuur hier in ons eie agterplaas afgespeel? Vrae 10, 11 en 12 vat ons op 'n vinnige tydlyn van Suid-Afrikaanse geld. Dit begin alles hier in 1652 met die Nederlandse Ryksdaalder. Maar wat van papiergeld? Dit is tog soveel makliker om rond te dra. Vraag 12 herinner ons dat papiergeld oorspronklik heel eers in China ontstaan het as sogenaamde vleiende geld. Maar hier by ons in Suid-Afrika is dit eers in 1782 deur gouverneur van Plettenberg bekendgestel. En die rede was eenvoudig dat daar 'n geweldige tekort aan gewone munte in die Kaap was. Toe, om al hierdie kontant mooi en veilig te reguleer, word die Suid-Afrikaanse Reservebank, of die SARB, in 1921 gestig. Dis nou jou antwoord op vraag 11. En uiteindelik kom ons by 1961 aan, waar ons finaal ontslaa raak van die Britse pond en oorskakel na die sente en rande waarmee ons vandag ons snoepiegeld betaal. Maar na mate besigheid al hoe vinniger gegroei het, het mense soms dinge dringend nodig gehad, lank voordat hulle die kontant in die hand gehad het. Dis waar vrae 13 en 14 inkom, wat handel oor die skuldbewys, in die bedryf bekend as 'n promesse. Wat op aarde is dit? Wel, dit is doeteenvoudig 'n skriftelike belofte om 'n spesifieke bedrag geld op 'n sekere dag in die toekoms terug te betaal. Maar luister mooi, jy kan nie net so 'n belofte vinnig agter op 'n servet krap nie. Vir vraag 14 moet jy daardie 6 dinge ken wat die papier wettig maak. Die adres, die presiese datum, die volle name van albei partye, die akkurate bedrag geld, die koers van die rente wat bygevoeg word en heel belangrikste, die handtekeninge van almal betrokke. Dit is letterlik die ruggraat van finansiële vertroue. Reg, kom ons spring nou vorentoe na vandag se tegnologiese era. Vrae 15 en 16 oor elektroniese bankdienste of e-bankwese. Kom ons weeg bietjie die goeie teen die slegte op. Eerstens vraag 15 se voordele. Die wonderlikste ding is dat dit 24/7 beskikbaar is. Jy hoef letterlik nooit weer in eindelose lang rye by 'n banktak te staan en sweet nie. En oor betalings is blitsvinnig en bitter maklik. Maar pas op, daar kruip altyd roofdiere in hierdie digitale oerwoud weg. Vraag 16 waarsku ons mooi oor die nadele. Daar is altyd die gevreesde kans op kubermisdaad. Skelms wat aanlyn jou swaar verdiende geld probeer vaslê. Boonop raak 'n mens totaal afhanklik, want as jy nie internet of selfoondata het nie, kan jy glad nie eers by jou eie bankrekening uitkom nie. Ons beweeg fliks aan na afdeling 4, die kenmerke van geld. Hier gaan ons na vrae 17 en 18 kyk. Het jy al ooit gaan stilstaan en gedink watter belangrike werk geld eintlik doen? Kom ons breek vraag 17 af. Geld speel 4 deurslaggewende rolle vir ons daaglikse oorlewing. Rol 1, dis 'n ruilmiddel. Dit beteken die angs van daardie dubbele toeval van ruilhandel is finaal verby. Ons gebruik eenvoudig net geld om produkte en dienste te koop. Rol 2, dis 'n waardestoor. Jy kan mos nie sakke vol koring vir 10 jaar lank spaar nie, dit sal vrot. Maar geld kan jy veilig in die bank bære en dit behou sy waarde vir die toekoms. Rol 3, dis 'n rekeneenheid. Dit beteken dit gee ons 'n duidelike getal sodat ons presies weet wat iets soos 'n selfoon of 'n brood in rand en sent werd is. En rol 4, dis 'n middel vir uitgestelde betaling. Dit is 'n fancy manier om te sê dit laat ons toe om vandag daardie groot TV op skuld te koop en om dan so stuk af te betaal. Maar, en dit is baie belangrik vir vraag 18, jy kan nie net sommer enige stukkie Monopoly papier vat en sê dis geld nie. Suksesvolle geld moet 4 spesifieke kenmerke hê. Dit moet skaars wees, want as ons almal nota aan die bome in ons agterplaas kom pluk, sou geld niks werd wees nie. Tweedens moet dit duursaam wees. Dit sal glad nie deeg as jou banknote skeur of heeltemal wegsmelt as dit per ongeluk in die wasmasjien beland nie. Derdens moet dit draagbaar wees. Jy wil dit mos maklik in jou beursie kan saamdra. En laastens, en dit is krities, dit moet deelbaar wees. Jy moet daardie groot R100 noot kan opbreek in kleiner sente vir kleingeld. Sien jy, dit los daardie hele probleem op van die lewendige koei wat ons in die helfte moes sny. En nou ons laaste hoofstuk vir hierdie sessie. Afdeling 5, behoeftes en begeertes. Hier dek ons die laaste klompie vrae van 19 af deur tot by 24. Vir vraag 19 stuit ons op 'n skerp en baie belangrike kontras. Wat is nou eintlik die verskil tussen 'n behoefte en 'n begeerte? Wel, 'n behoefte is iets wat biologies noodsaaklik is. Jy moet dit hê om te oorleef. Dink aan water, basiese kos, skoon lug en 'n veilige skuilings. Sonder daardie dinge gaan jy dit doeteenvoudig nie maak nie. 'n Begeerte aan die ander kant, dit is daardie goed wat so lekker is om te hê. Dis dinge wat jou lewe meer pret maak, maar as jy dit môre verloor, gaan jy heeltemal oukei wees. Jou hart begeer dalk ontsettend baie na daardie nuwe PlayStation of daardie spoggerige diertekkies, maar dit is verseker nie iets wat jou aan die lewe hou nie. Maak seker jy kan hierdie verskil helder en duidelik in eksamen verduidelik. Nou, dinge raak interessanter.
Soos mense saamgroepeer, verander en groei hierdie behoeftes dramaties. Vraag 20, 21 en 22 wys vir ons perfek hoe dit opskaal. Vir vraag 20 kyk ons na 'n gewone gesin. 'n Huishouding soek na dinge soos emosionele en sosiale bevrediging, 'n plek om dinge saam te leer en net heeltemal veilig te voel. Maar wanneer 10 of 20 van hierdie gesinne saamkom om 'n gemeenskap te vorm, soos vir vraag 21, raak die vereistes meer kompleks. Skielik word ons goed soos klinieke vir mediese sorg, polisie vir plaaslike veiligheid, groot skoon waterlyne en skole vir die kinders. En as jy dit nog groter maak tot 'n hele land vir vraag 22, dis massief. 'n Nasie het reuse behoeftes. Jy kort 'n stabiele regering, massiewe infrastruktuur soos nasionale paaie en brûe en natuurlike opgeleide arbeidsmag, sodat die hele ekonomie soos 'n goed geoliede masjien kan bly loop. En hier tref ons die absolute kern van die saak. Vraag 23 vra vir ons om die basiese ekonomiese probleem te definieer. Dit is letterlik die grootste paradoks van ons planeet. Jy sien, die aarde se hulpbronne, soos ons natuurlike grondstowwe, die arbeid wat ons kan lewer en die geld wat daar is beperk. Daar is net 'n sekere hoeveelheid beskikbaar. Maar mense se begeertes, mense se behoefte aan nog dinge, daardie lys is absoluut onbeperk. Ons wil altyd groter, nuwer en beter dinge hê en die planeet kan net eenvoudig nie onbeperkt voorsien nie. En hierdie massiewe uitdaging raak net al hoe groter met elke dag wat verbygaan. Om vandag se opwindende safari mooi te sluit, kyk ons gou na vraag 24. Dink bietjie oor hierdie getal. 1,1%. Dit verteenwoordig die persentasie waarmee die wêreldbevolking elke liewe jaar groei. Dit klink miskien na 'n klein druppel in die emmer, maar dis in werklikheid ongeveer 83 miljoen splinternuwe mense op aarde elke liewe jaar. Al hierdie mense het al eie dringende basiese behoeftes en al eie eindelose begeertes. Dit plaas 'n ongekende geweldige druk op ons planeet se reeds beperkte hulpbronne en werksgeleenthede. So, die groot vraag is, hoe gaan ons toekomstige ekonomieë moet aanpas om hierdie krisis te oorleef? Dit, my liewe graad 7's, is moontlik die heel grootste raaisel wat hele generasie binnekort sal moet oplos. Baie sterkte met daardie eksamenvoorbereiding, leer hard en hou altyd aan om goeie vrae te vra.